nooi jou, kom kuier saam met my by die Nelbaar wanneer ons gesels. Wanneer ons gesels, Petronel gesels. Wanneer ons gesels, Petronel gesels. Daar was natuurlijk nog nie rekenaars of selfone nie, nog nie faxmasjiene. Ja, natuurlijk. En daarmee het ons nuus op die lug gesit. Ongelooflijk. En ek wil sê van goeie kwaliteit, hoor. Daar van al die hulpmiddels het ons dalk een bietjie agteruit gegaan. Besoekie kom af lê. Ek noem het beleefd een hoflikheidsbesoekie. Hulle het eintlik kom wyn drink. En gesels, Fransja van Kout, baie dankie dat jy met my gesels. Hey, is lekker om met jou te chat, man. Dankie. Nou kyk, as ons met hierdie gesels besig is, dan is ons uit tyd uit. Maar het is nou winter 2021. Jy keier hier in die Suidwes-Kaap, onse wêreld. Geniet jy dit? Het jy lekker gekeier so ver? Ja, dit is weird, want gewoonlik kom ons nie hierdie kant toe in die winter nie. Jy weet, dit is ons maar somer destination, yes. So ons kom gewoonlik December hier deur. Maar jy weet, alles het nou ons verander in the time of COVID. Yes, yes. Laat wees aan jou hart getrou, want dit voed die blom in jou. Môre stond se sonneblom, die daglig in jou mou. Vet plant daisy blou, roosknop protea klaar. Aandachtig